Ek moet erken dat ek miskien in my verlede tot nou toe Paasvrydag nie regtig soveel aandag gegee het en soveel en so gevier het waarskynlik soos dit hoort nie. Want dit is die grootste gebeurtenis. Vanoggend lees ek en Marita hier het 'n baie ou 'n boekie wat novel FP's geskryf het, Think on These Things. En hy praat van it was the greatest event that ever happened in the universe. Kersfees was belangrik, maar ek dink Paasvrydag was nog belangriker. Hoekom? Ellen White skryf en sy sê, en ek lees vir julle uit die Koning van die Eeue, bladsy 767, terwyl die soldate besig was met hulle vreeslike werk, dis die kruisiging, het Jesus vir sy vyande gebid, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En dan gaan sy aan, dan sê sy, hierdie gebed van Jesus Christus vir sy vyande het die hele wêreld ingesluit. Dit het elke sondaar ingesluit wat gelewe het of nog sal lewe. Van die begin van die wêreld af tot by die einde van tyd. Ook in 2021. Almal is skuldig aan die kruisiging van die Seun van God. Almal van ons is skuldig aan dit wat vandag herdenk word. En dan sê sy, die goeie nuus, aan almal wat word vergifnis vry aangebied. Almal wat wil, mag vrede by God hê en die ewige lewe beerf. En vanaand is ons hier om dit te vier en daardie vrede wat die evangelie bring te geniet. Ons is baie bly dat twee van ons of 'n paar van ons kunstenaars vir ons musiek opgeneem het. Die eerste musiekstuk, Adrian, dink ek is 'n klavier solo. En dan is daar 'n sangstuk aan die einde deur Annette en Michelle en ek weet nie wie nog nie. Ek dink as drie gewees. Andre help. Toomey is die ouste naam. OK, Toomey. So, ons gaan dit aan die einde speel. Ons sê baie welkom aan leraar Hein, dat hy hier by ons is. Hy is so bietjie onder die wolke plaas en gesê dat hy kom gou 'n inspuiting gaan gee om hom reg te kry. Maar leraar Hein gaan vir ons vanaand die diens neem. En as hy stem oppak, dan gaan leraar Donovan maar voortgaan met die preek in Afrikaans. Adrian, speel vir ons openingsliedjie asseblief. Oh.
Ek gaan julle almal nooi om nou stil te wees vir 'n oomblik terwyl ons die Here se seën vra. Hemelse Vader, dankie vir hierdie voorreg dat ons almal kan gesond wees, kan lewe en in 2021 terug kan kyk oor 2 millennia en meer na 'n gebeurtenis wat die wêreld verander het. Na 'n gebeurtenis wat my lewe en elkeen van ons se lewe verander het. 'N gebeurtenis waarin ons elkeen ook skuld het, maar 'n gebeurtenis wat daardie skuld weggevat het. Dankie dat ons vanaand saam kan aanbid op hierdie Sabbat aand. Dankie vir die voorreg van tegnologie wat dit vir ons moontlik gemaak het. En baie dankie vir Lera Hein wat geïnspireer was in hierdie week Heer die Gees, om 'n boodskap vir ons te bring vanaand. Versterk sy stembande, sy liggaam, sy brein, en seën hom terwyl hy nou die brood van die lewe met ons breek, is ons gebed. Amen. Dankie David, naand aan al die mensies wat ingeskakel het. Dit is lekker om vrydag aand van Paasfees saam met julle te kan geniet. As ek aan Paasfees dink, dan is daar 'n beeld uit my kinderdae wat my altyd bybly. En toe David my vra of ek bereid sal wees om nou vanaand 'n boodskap te bring, toe het ek gebid daaroor, maar hierdie ervaring in my vroeër kinderlewe kom altyd na vore. En ek weet ek het die preek gepreek in die vroeë 1900s, as dit nie laaste 1800s was nie. Maar ek het hom hierdie week gaan verwerk, gesit met hom en ek hoop, dit is 'n baie eenvoudige beeld wat vir my as kind baie kosbaar was en dwarsdeur my lewe groot betekenis vir my gedra het met die toepassing wat dit vir my gemaak het op die lam op Christus wat op Paasvrydag vir ons gekruisig is en nog meer aan ons vryheid kom gee. Ek onthou net voor ek 4 jaar oud geword het, het pa besluit, dis nou tyd om vir oulaas die hek van onverwacht ons plaas in die Vrystaat agter ons toe te maak en sak en pak te trek na Klipoortjie plaas, 'n end ander kant Heidelberg in die destydse Transvaal. En hier langs die Suikerbosrivier wat op ons plaas geloop het, het pa melkry begin en het ons bedags met ons swart speelmaats die vryheid van die veld geniet. Dit was 'n heerlike plek om groot te word. En ek onthou een van die vaardighede wat hulle ons geleer het, was om voëls met 'n wip te vang. Nou, ek dink nie vandag se kinders doen dit meer nie, maar die wip was 'n eenvoudige stuk apparaat. Dit was basies die blink buiteraam van 'n fietswiel, sonder die speke natuurlik, met 'n sifdraad wat jy boepens oor die wiel gespan het. En dan jy 'n mikstokkie gevat en hom maak staan onder hierdie wiel en lang stuk tou wat aan hierdie mikstokkie vas was om hom te pluk sodat die bicycle wiel kan platval wat jy ook al wou vang. En dan jy 'n paar mieliepitte al om die wip gegooi, wat as lokaas moes dien, en dan jy sommer so handvol mieliegrys onder die wip gegooi. En dan jy hierdie stuk tou soos 'n dinamietlont versigtig gelê tot by die skuilplek van waar jy die wip angstig dopgehou het. En dan het die lang wag begin. En ek onthou iets wat hulle ons ook geleer het, was dat jy nie sommer 'n wip op enige plek kan gaan stel, mieliepitte gooi en dink jy gaan voëls vang nie. Nee, eikonne, dis net so goed jy sit in die Kalahari en wag vir reën. Ek wou nog sê, dis net so goed, jy soek 'n hotdog waantjie met 'n koffiestalletjie by Helderberg College Kerk, maar jy moes toe eers om hierdie wip 'n voerplek vir die mossies maak. Want mossies het in hulle sweterjoele gekom en dan sal hulle met hulle gekwetter
die hele gemeente nader lok. En dan eers begin jy dink aan voelsvang. Nou onder by die hoenderhokke, so end van die plaas opstal af, het 'n klomp mossies geboer wat bedags van die hoenderkos wat uit die voerbakke geskrop is, opgepik het. En hier het ons besluit om 'n ordentlike voerplek te maak en elke dag van die kombuise oorskietpap hier vir hulle gegooi. Nou die nuus van die oorskietpap is wyd en suid onder die vere volkie verkondig. En nie lank nie, of die gemeente het die ou kerkie stampvol gesit. Saam met die mossies was daar gewoonlik ook 'n klompie vinke, meestal wyfies. Maar die wil jy nie vang nie, want hulle is te vaal en te common, soos ons gesê het. Maar op 'n dag sien ek die mooiste beauty van 'n geelvink mannetjie. Die koning van die vinke tussen die mossies vreet. O, oh, my hart het gewens dat ek hom net in die hande kan kry. Ek sou van vroegoggend tot skemer aan sit en wag dat hy net onder die wik moet kom vreet. Ek sou enigiets doen om hom te vang. Daar's niks wat my seuns hart op daardie stadium meer begeer het as daardie geelvink mannetjie nie. Daar is maar net iets in 'n mens se lyf wat hom dryf om goed te vang, is dit nie? Miskien het dit by Eva begin wat alles wou pluk en toe by Potifar se vrou wat alles wou vang. En vandag nog oorval die oeroue drang ons. As die vroumense 'n mooi geelvink mannetjie op straat sien en dieselfde geld seker vir die mans wat hulle hande nie van 'n mooi vinkwyfie kan afhou nie. En ek onthou ek daardie wip vir die geelvink mannetjie in die hoenderkamp met groot omsigtigheid gestel het. Die mikstokkie regop laat staan het en die tou tot by die hoenderhok gespan het waar ek binne verskuil agter die draad in die hoenderhok se muurtjie die wip mooi kon dophou. En toe kom die lang wag. Dit was nie lank nie, of die spul wyfie sak op die oorskietpap toe. My oë het angstig na hom gesoek en toe gewaar kom tussen die ander. En ek kon my hart opgewonde in my keel hoor klop. Die geelvink mannetjie het al om die wip bly vreet, so asof hy geweet het die bicycle wielraam is gevaarlike terrein. En so nou en dan het sy oog 'n wyfie gewaar en dan was die hongerpyne natuurlik vereers weg. 'N Vink mannetjie weet van toi toi en reel dans. Van kotteljons en vink vastrap as 'n vink wyfie sy gene in overdrive gooi en te veel bloed na sy kop toe jaag. Dan is hy kaaitjie van die baan. Casanova en pure wire tussen die klomp vroumense, terwyl die een mooi belofte na die ander van die mooiste hangnesse met die mooiste uitsig oor die rivier uit sy vinkkeel uitborrel. Soos 'n ware Bless Bridges wat sing, ek gee vir jou 'n nes. So nou en dan, as die hongerpyne die oorhand kry, sal hy van die oorskietpap oppik, totdat sy geoefende oog weer 'n mooi wyfie raak sien, dan begin die beloftes van dubbelverdieping neste met 'n mooi uitsig weer van voor af. Ek onthou daarop 'n dag 'n paar visante hulle opwagting gemaak het en gulsig sommer aan die spulpap begin vreet het, tot een sy lyf onder die wip ingewaag het. Ek onthou my hande van die opgewondenheid begin sweet het. Ek het die speling in die tou stadig styf getrek, en toe visant se kind net lekker begin vreet aan die mielies onder die wip, toe pluk ek daardie tou styf. Maar dis net so goed jy probeer 'n krokodil met 'n fyn stukkie vislyn vang. Toe ek die tou pluk, toe fladder die visant op met wip en al, en net 'n paar van sy veertjies het agtergebly. Nou hoeveel dae ek so agter die muurtjie en sifdraad van die hoenderhok sit en wag het vir die geelvink mannetjie,
weet ek nie meer nie, maar ek weet dat het so ewigheid gevoel. As hy sy opwachting gemaakt het, het jy iets in jou lyf voel roer. Ek onthou hoe die son op sy blinkvere geglinster het. Die swart oogies wat wakker geblink het. O, hoe het ek gewens, dat hy toch tot die WIP-gemeente gevoeg sal word. Dat een van die wyfies om soos een ware Delilah onder die WIP van Filistynse verleidelikheid sou inlok. Net die gedagte het my opgewonde gemaak, en ek het weer seker gemaak dat die tou in my hand mooi styf lê. As hy dit naby in die WIP gewaag het, het jy amper vergeet om asem te haal. En hier van achter die muurtjie in Sifdraad, het jy saggies met hom gepraat. Kom nou jou beauty, jou geel koning, nog net 3 tree, dan is jy myne. As jy dink maase pap is lekker, gaan proe bietjie van die kossies onder die WIP, dis koningskos. En as jy dink, nou stap Simson by Delilah se kamerdeur in, dan sak daar 2 mossies chirpend op die WIP af, dat die mikstokkie begin kantel, en kwetter en spring hulle nader, so dat die geelvink mannetjie uiteindelik pad gee. En jy voel skielik, hoe jou bloeddruk deur die klankgrens bars, en al wat jy wil doen is om daar uit te storm, en die 2 tollenaars net nek om te draai. Of dit 1 middag laat of vroegoggend was, kan ek nie meer onthou nie. Maar terwyl ek daar in die hoenderhok sit en die mossies tot in die 3de en 4de geslag sit en vervloek, sien ek skielik die geelvink mannetjie vreet onder die WIP. Veilig in Gaza in Delilah se arms. Sy skreeu nog, Simson, die Filistyne is op jou, toe pluk ek die tou, dat die fietswiel amper die arme vink mannetjie te pletter val. Ek storm daar by die hoenderhok uit tot by die WIP waar die arme voel met verwilderde oë onder die stuk sifdraad op en af fladder. My hart het in my keel geklop en versigtig het ek my hande onder daardie bolletjie vere gevou. Ek het sy hartjie benoud voel bons in my hande. Die swart oogies het verwilderd gekyk en die voetjies benoud in my hande probeer vasstrap plek kry, maar ek het hom styf vasgehou. Ek sou hom nooit laat gaan het nie. En toe sê ek vir hom, hoe lank het ek nie vir jou gewag nie. Die opgewondene in my seenshart aan die bons gehad, soos 'n man, soos daardie man in die Bybel, wat die skat in die stuk land ontdek het, en toe alles gaan verkoop het, net om daardie skat in die hande te kry. En toe sê ek met die geelvink mannetjie duiwel ook toe. Hier sou hy volop kos en water hê en kon ek elke dag sy skoonheid kom sit en bewonder. Nou was hy myne, veilig waar die ou kombuiskat om nie in die hande kon kry nie. En hier in die duiwel ook sou hy nooit alleen wees nie. Hier kon hy van vroeg tot laat sy vinkwalse dans. En dink ek toe, ek sal vir jou 'n vaal wyfie ook gaan vang. Jy sal net met leer om in 'n paraffienbliknes te maak. En sy beloftes van 'n uitsig oor die rivier te verander na 'n pigeon palace. Die aand toe ek by die hok kom, toe sit daar die geelvink mannetjie op die grond, sy kop, vere en snavel bebloed. Soos hy om herhaaldelik te pletter teen die oogiesdraad van die duiwolk vasgevlieg het. Sy vere het hulle glans verloor. Die blink opgewek het en sy swart oogies het verdof. Hy het daar op die grond soos 'n ellendige gijselaar gesit, sy koninklike vink vertoon teen die sifdraad vermink en soos 'n kruisgevangene in 'n vreemde land ver van die son verligte velde en hangneste aan die wilgerbome oor die blink rivier, die lag in sy stem dood gesmoor. 'N blinde Simson agter die meelbalk, om en om.
In Psalm 137 lees ons van die klomp geelvink mannetjies wat in ballingskap weggevoer is. En het sê ver van die huis af het ons gesit, eensaam by 'n rivier in Babylon. Daar was ons slawe in die vreemde, ons het gehuil, sonder 'n land in ons eie plek om die Here te aanbid, het ons gehuil as ons aan ons huis terugdink. Ons wou nie meer sing en musiek maak nie. Die mense wat ons gevang het, wou hê ons moet vrolik sing en bly wees, maar ons kon nie. In die duiwolk van Babylon, ver van die vinkneste, bo die waterstrome in Jerusalem, het hulle gehuil. How can we sing the Lord's song in a strange land? Die volgende dag sê pa vir my, hier in die duiwolk gaan die geelvink mannetjie wegkwyn soos 'n boesman agter tralies. Hier gaan die sifdraad sy vinkvryheid doodwurg en uiteindelik die lig in sy oë verdof. Die duiwolk is sy doodsvonnis. O, ek was verslae. Na al die dae se harde werk en lang gewag, daar in die hoenderhok en die uiteindelike opwinding toe ek hom ten laaste in my hande kon vashou. Nou kom sê pa, hy sal vrek hier in die duiwolk. As ek wou hê hy moes bly lewe, was daar net een uitweg. Ek moes hom weer sy vryheid gee. En ek onthou my seuns hart was stikkend. Al fladderend en vreesbevange het hy in die duiwolk van my gryp en hande probeer wegkom en uiteindelik het ek hom in die hande gekry. Sy borsbeentjie het maar teen my handpalms gevoer. En ek het geweet hy het niks geëet nie. Buite die hok het ek vir oulaas na sy bang swart oogies geloer en hartseer my hande oopgemaak en sy vryheid weer aan hom gegee. En dit het gevoel of daardie geelvink mannetjie met 'n stuk van my seuns hart daar wegvladder. Maar ek dink as 'n vink ooit kon praat, het hy seker daardie aand tot laat nag die ander vink in die wilgertakke gewaarsku. Pas op vir 'n bicycle wiel en 'n spul oorskiet pap. Dis net so goed jy loop en pluk aan die kat by die melkstal se snorbaarde. In Rigters 16 lees ons, 'n ruk later het Samson verlief geraak op 'n vinkwyfie wat in die Sorek-vallei gebly het. Haar naam was Delilah. En die leiers van die Filistyne het met haar gaan praat en haar gesê, maak vir hom 'n voerplek. En Delilah sien hierdie beauty van 'n geelvink mannetjie en sy stel haar wip. En agter die sifdraad van vroulike verleidelikheid sit sy en praat, net 3 tree jou gespierde beauty, dan's jy myne. En soos die visant, vlieg Samson 2 maal onder daardie wip uit. Maar elke keer verloor hy in die proses van sy vere. Maar op 'n dag, beland Samson onder die wip en word hy in die duiwolk van Gaza gegooi. Sy vryheid is daarmee heen. Die lag in sy keel doodgewurg. Die lig in sy oë verblind. Sy kotteljons en Filistyn vasstrap verydel met 'n dubbele bronsketting aan sy bene. Ver! Van die vinkneste van sy eie mense sleep Samson sy bronsketting gevangeneskap, sy blindheid dag vir dag, agter daardie meelbalk aan. Liewe vriende,
Die vijand hou nie daarvan dat die son van gerechtigheid ons vere laat blink nie. Hy wil die vreugdeslied in ons kele doodwurg en die lig in ons oë wil hy verblind. Hy wil nie sien hoe ons danspassies van vreugde en geluk uitvoer in die lewe nie. Hy wil ons agter sy sifdraad hê, agter die meelbalk van ellende en swaar kry. Hy wil ons onder sy wip hê. Hy wil ons beroof van ons vryheid en van ons veiligheid. En deur die eeue heen het hy al sy metode vervolmaak. Hy maak eers 'n voerplek. Hy haal nooit dadelik die wip uit nie. Hy gooi net eers die oorskiet pap vir ons uit. Nie op vreemde plekke waar ons nie kom nie, maar daar waar ek thuis voel. By die huis, in die slaapkamer, by my werk en vernaamlik by die hoenderhok van die kerk. En die oorskietpap wat hy uitgooi, hy weet waarvan ons hou. Hy ken elkeen se fyn smaak. Miskien is dit 'n belangrike posisie in die samelewing of in die kerk. Miskien is dit ongeoorloofde kritiek. Afgunstige kwaadpratery. Miskien is dit 'n Filistynse meisie in Gaza. Hy weet wat my swakheid is. En as ek gereeld voorplek toe kom, en begin om oorskietpap te eet, dan stel hy op 'n dag sy wip en sit agter die muurtjie en sifdraad van oeverblindery, van bedrog, van leens, met daardie tou styf gespan in albei sy hande. En op die regte oomblik pluk hy daai tou. Soms kom ons weg, maar elke keer verloor ons iets in die proses van onsself. Soms val die wip ons te pletter en in die hok van sonde se gevangeneskap begin ons wegkwyn. Sonde verdof die blink opgewektheid in ons oë. Sonde laat ons bloei. Sonde boei ons uiteindelik in 'n hoopie kruisgevangeneskap ver van ons eie tuiste en van ons vryheid. Die duiwel is 'n meester wipsteller. Moet hom nooit onderskat nie. Nog net 3 tree, sê hy, dan sê jy myne. Een ek, die ganse mensdom, het onder die wip van die vyand beland. In die duiwelhok van sonde se gevangeneskap sit ons verwilderd en is ons van ons vryheid beroof. Ons kopvere en snavel bebloed soos ons herhaaldelik te pletter teen die oogiesdraad van teleurstelling en ellende vasvlieg. In hierdie duiwelhok het ons vere hulle glans verloor en die blinkheid in ons oogies verdof. Ellendige gijselaars, of soos Paulus sê, ellendige sondaars, wat ons koninklike vink vertoon teen die sifdraad vermink het. En soos kruisgevangenes in 'n vreemde land, ver van die sonverligte velde en hangneste aan die wilgertakke oor die blinkervuur, is die lag in ons stem doodgesmoor. 'N blinde Simson agter die meelbalk. Dis wat sonde aan die mensdom kom doen het. En uiteindelik sou die ganse mensdom daar in die duiwelhok van sonde omgekom het. Al die beauty geelvinkmannetjies. Toe kom Jesus. Die grootste vinkliefhebber in die heelal. En hy betaal daardie losprys wat weer aan ons vinkvryheid besorg. Hy het alles prysgegee, selfs sy eie vryheid,
om ons in ons hopelose toestand te kom optel, versigtig in sy hande met die spykermerke, ons uit die hok van gevangenskap te dra en ons weer ons vryheid te gun. Dis waaroor Paasfees gaan. 'N vreugdesherdenking van ons verlossing uit gevangenskap uit die duiwelhok van hierdie ou wêreld. Vryheid, sodat u en ek die ander vinke kan gaan waarskiet teen die bedrieglike wip van die vyand. Vryheid, sodat u en ek hulle kan gaan vertel van die groot vink liefhebber wat vryheid aan gevangenes gee. Luister na die volgende pragtige belofte in Psalm 91. Ek lees vir jy uit die boodskap. Ek lees vanaf vers 3. Dis die Here wat jou uit die moeilikheid kom haal as iemand jou met skelmstreke om die bos gelei het. As iemand jou met oorskiet pap gevang het. Hy bly getrou aan jou. Hy sal jou verlos van enige gevaar wat jou lewe bedreig. Hy sal jou veilig oppas, daarom kan jy by hom gaan wegkruip. Met sy groot liefde keer hy die gevaar af. Jy hoef nie bang te wees, dat enige mag jou bedags of snags sal oorrompel nie. Geen bose gees sal jou onverwags in besit neem nie. Geen vyand, sê Psalm 91, sal jou onverwags onder sy wip vang nie. Verskoon tog. Dis seker een van die mooiste beloftes in die Bybel. Dis die Here sê dit, wat ons uit die moeilikheid kom haal deur iemand wat ons met skelmstreke om die bos gelei het. Dis die Here wat ons vinkvryheid weer aan ons terugbesorg. O, ek dank vanaand die Here vir sy besorgdheid oor ons as sy kinders. Ek wil elke dag kwetter van sy goedheid. My vinkkeel moet borrel van die Here se goedheid en van sy liefde. My hele lewe moet 'n danklied wees wat uit my keel uit borrel om sy liefde te besing. Want hy alleen, sê die woord, is ons veilige beskutting teen die dodelike wip van die vyand, teen die verleidelike lokkas wat hy telkens vir ons uitgooi. Dis die Here wat ons in daardie duiwel kom optel as ons geval het. Hy gee ons nuwe krag. Hy gee weer kleur aan ons lewens. Hy gee weer die lied in ons hart, die glans in ons oë. Hy versorg ons as ons bloei. En ek vra myself die vraag af vanaand, hoeveel onnodige hartseer is daar vandag in ons lewe, omdat ons by die voerplek van die duiwel soms kom oorskiet pap neem. Hoeveel van ons bly nog gevangene in die duiwelhok van hierdie wêreld? Hoeveel van ons bloei terwyl ons telkens teen die oogiesdraad van sonde vasvlieg? Maar Jesus sê vanaand vir ons, hy wat op my vertrou, sal in my 'n veilige vesting vind. En ek sal tot die Here sê, my toevlug en my bergvesting, my God op wie ek vertrou, want by hom het ons altyd vryheid. By hom sal ons vere altyd blink, by hom sal ons vir altyd veilig wees. Aan die kant Heidelberg, op ou klippoortjie se werf. Lê daar iewers vandag, miskien tussen die lang grasse, nog 'n bicyclewiel met 'n stuk geroeste sifdraad. Die stil getye van 'n geelvink mannetjie wat op 'n dag aan oorskietpap kom proe het en in die duiwelhok van gevangenskap beland het. Iewers in Gaza, onder die bouval van baie geslagte, lê die pynhoop
van een Filistijnse tempel en onder die verkrummelde pilare die massagraf van geel vinkmannetjies wat nooit uit die duiwolk van gevangenskap gekom het nie. En net uit een se keel sal eendag een lied van vinkvryheid borrel. Iewers in die lang gras van u en my lewe let daar vanaand miskien een bicycle wheel met een geroeste stuk sifdraad. Die stil getuienis van die littekens wat ons dra. Maar op een heuwel buiten Jerusalem let die oorblijfsel van een kruis waarin die belofte van een geel vinkparadijs opgesluit le. Een paradijs nie met oorskietpap nie, maar een vinkparadijs waar die neste hoog aan die wilgertakke boek aan die stroom van die helder water hang wat uit die troon uitvloei. Een paradijs waar die vreugdes lied uit elke vinkkeel sal borrel. Een paradijs sonder een bicycle wheel. Een paradijs waar ons vir ewig veilig sal wees. Nog net 2 tree, dan is ons daar. Amen. Amen en amen. Hein, baie dankie dat jy vanavond met ons harte gepraat het. Ons allemaal, ons gaan nooit weer pas vrijdag kan hou, sonder om aan hierdie prachtige beeld te dink nie. Ek gaan vir leraar Donovan vra, hy het klaar ingewillig om vir ons af te sluit met gebed, en Adrian daarna sal ons na die muziek luister. Dankie Donovan. Let us pray. Dear Lord, we thank you for the wonderfully good news that we've heard this evening. Lord, that you've come to set us free. Lord, from the snares of Satan and of sin, Lord, the slavery of sin. Lord, we've all been wounded by the devil, and I pray that through your great plan of salvation and your grace and your love towards us, Lord, that we would experience the freedom that you desire us to experience. Lord, thank you for sacrificing so much and going through with this plan despite all the pain and the suffering that you went through for our salvation. Lord, may we indeed sing and praise you with our whole hearts for what you have done. Lord, we thank you for this wonderful message that we've heard this evening. Pray that it would be in our minds as we go through the Sabbath and beyond. Lord, may we always appreciate and remember the great things that you have done for us. Lord, we commit our lives into your keeping now. Lord, we pray that you would indeed protect us from the devil and his ways, and that we can experience the freedom that you have purchased for us. In Jesus' name, amen. Robert, daar was net een lied, ne? Daar was net een lied, en dan was daar klavier solo. Nee, dit was net die lied, dis al. Okay, goed. Nee, baie dankie. Wel dan, sê ek vir julle allemaal baie dankie dat julle hier was. Dankie dat julle die aand met ons gedeel het. En weer eens aan leraar Hein, baie dankie dat hy ten spuite van die virusse en die goeders en ons die Heere dankbaar dat hy om gespaar het om vir ons hierdie baie mooi boodskap te bring vanavond, wat ek definitief nie gaan vergeet nie. En ons, miskien, Adrian, gaan jy vir ons hierdie boodskap op YouTube kan sit?
Ja, ek moet dit net stuur vir die mannetjie daar by Helderberg. Hy doen dit vir my. Oké, okay, ach, fantastisch. Dan is die boodskap op YouTube en ons kan dit weer luister en ons kan dit weer deel met ons vriende. Van my kant af, dankie dat julle hier was. Ek nooi julle uit om weer morgenoggend ons sabbatskool te by ons aan te sluit. Paul en Bev gaan vir ons die heel eerste les lei, lesstudie oor die verbond, the covenant, en ons lesstudie is in al twee tale, soos julle weet. So we're inviting you to, any one of you to join us for our lesson study tomorrow morning. And those of you who'd like to visit a bit after this, it's like after church, you're more than welcome to stay on. We have adequate time on Zoom, and stay on and visit those of you who'd like to. The others, may I wish you a wonderful evening and a good night's rest and God's blessings. Goodbye.